Jody, sê gou vir my, waar was jy vandag gewees? Ek het gegaan om uit te baseer my lisensie. Okay, waar het jy gegaan? Centurion. Okay, sê gou vir my, hoe was jou ondervinding gewees? Kom ons begin by jou werftoets, jou parkerings. Hoe was dit gewees? Dit was vir my baie goed gewees. Ek voel ek het opgelet en ek het alles reg gedoen en ek het al my hand signals reg gedoen, my wegtrekke en my rondkyk, my speeltjies, my blind spot en ja. Enige iets wat verkeerd gegaan het? Niks verkeerd Ek gegaan nie? het een keer die kar gestol by die 3-punt draai, maar die verder niks. Nee. Niks nie. Wat het jy gedoen toe jou kar gestol het? Ek het dadelik gebreek en my handrat. Wonderlik, wonderlik. Ja. Nee, en dit was toe nou net een punt wat jy verloor het daarso, nee. Ja. Sê gou vir my, in terme van wat dink jy het jou gehelp om gemaklik te voel? Ek dink is die feit dat ons 'n week voor die tyd ook 'n les gedoen het en dat ons gister ook 'n les gedoen het die dag voor ek uit gaan baseer het. Dit help regtig. Ja. Ja. Alright. Ja. En sê gou vir my in terme van jou lisensie, hoekom het jy dit nodig gehad? Ek het dit nodig. Eerstens want wie kom weer lewe sonder lisensie? Tweedens, ek wil gaan nou per oor see, so ek kort dit om die kids rond te ry, so ja. So ja, geniet dit, nee. Dankie.